Goeiemôre geliefde van God. Ek deel graag met jou 1 Korintiërs 15 vanaf vers 12. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan partij van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Gisteroggend het ons mekaar gedeel 1 Korintiërs 15 vers 3 en 4, waar Paulus net vir hierdie gemeente in Korinthe kom herbevestig dit wat hulle reeds weet, dat Jesus Christus het vir ons sondes in die kruis gesterf volgens die skrifte. Jesus Christus het op die derde dag opgewek volgens die skrifte. En hy het vir hulle kom herbevestig, hulle weet het reeds. Maar as ons gaan kyk hier van vers 12 af, dan lei ons af dat die gemeente in Korinthe wel aanvaar het dat Jesus uit die dood opgewek is, maar hulle was onseker oor wat dit vir hulle beteken het vandag. Wat was die implikasie van Jesus Christus se opstanding uit die dood vir vandag, vir hulle toekomsverwagting, vir hulle leefstyl? Nou, ons lewensstyl moet eintlik net sin maak op grond van een ding, en dit is vanuit die perspektief van Jesus Christus se opstanding uit die dood. Jesus se opstanding maak dat ons alles moet herinterpreteer. Die eerste getuienisse van Jesus se opstanding, hy was so 'n kragtige belewenis vir hulle gewees, dat dit hulle totaal en al getransformeer. Want Jesus se opstanding transformeer. En geliefdes van God, Paulus wil eintlik vir my en jou vanoggend ook net kom herinner aan dit wat ons reeds weet, aan die waarheid wat ons reeds weet. Hy wil dit vir ons herbevestig. Jesus het aan die kruis gesterf vir my en jou sondes. Jesus Christus het op die derde dag uit die dood opgestaan. Hy wil ons uitnooi, hy wil ons herinner aan hierdie waarheid, maar hy wil verder gaan. Hy wil ons uitnooi om ons te laat verstaan wat is die implikasie van Jesus se opstanding vir ons lewe vandag. En dan mag ek en jy ook vanoggend sommer net rustig word en mag die Heilige Gees met ons besig wees deur 'n bietjie introspeksie te neem. Het Jesus se opstanding ons enigsins anders laat dink oor die lewe? Het Jesus se opstanding ons getransformeer? Verstaan ons die implikasie van Jesus se opstanding vir ons lewe vandag? Verander dit oor hoe ons kyk na die toekoms? Of is dit maar net 'n waarheid ver van die lyf wat oorgedra word van generasie na generasie? Soos jy nou leef, die leefstyl wat jy nou handhaaf, die tradisies wat jy volg ensovoorts, die drome wat jy het, sou dit in elk geval dieselfde lyk indien Jesus nie opgestaan het nie. Of het Jesus se opstanding ons getransformeer? Dit wat ons sê, het dit inhoud, het dit impak. Dit wat ons leef, het dit impak en betekenis, het ons geloof inhoud. 1 Korintiërs 15 vers 14. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Maar, geliefde van God, Jesus Christus is opgewek. Jesus Christus het opgestaan. Het dit 'n effek op my en jou? Mag die Heilige Gees met ons besig wees. Amen.